Jy vra die Here vir 'n deurbraak en die Here sê ek gaan vir jou wysheid gee. Ek gaan vir jou wysheid gee. Weet jy hoekom gaan die Here vandag vir jou wysheid gee? As jy luister na hierdie boodskap sal jy sien dat die Here gaan dit vir jou gee. Die rede daarvoor is omdat jy die Here vertrou. Omdat jy nie gegaan het en jou eie oplossings probeer soek het nie, het jy die Here se wysheid gevra. Jakobus 1 vers 5 sê: En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal hom gegee word. Jy sien, hier is die antwoord. Jy bid dit van die Here af. Jy bid nie jou wysheid uit ander boeke, uit ander omstandighede, al daai sake nie. Jy vra die Here eers vir wysheid en die Heilige Gees lei jou. Die Heilige Gees lei jou na oorwinning toe en die wysheid kom vandag. Vir die situasie waarvoor jy die Here vertrou, vir die omstandighede waarin jy is, kom daar wysheid. En die wysheid kom van die Here af, want die Here is jou hulp en hy is jou bron. Jesus Christus is alles in jou lewe. Dis hoekom dinge vir jou uitwerk. Dis hoekom dinge gaan deurbreek. En al voel dit vandag so, jy sit in 'n uitdagende situasie. Die Here bring vandag vir jou wysheid. Wanneer jy nie meer weet wat om te doen nie, dan hoef jy nie met onsekerheid te staan nie. Jy kan sê, my wysheid kom van die Here. Ek kan verwag die antwoord kom deur. Die deurbraak is daar. Wysheid is God se geskenk aan jou. Dis nie prestasie nie. Jy behaal dit nie. Dis God se geskenk. God gee vandag. Hy sê hy sal dit gee aan elke persoon wat vra. Elke gebed vir wysheid word beantwoord. En ek wil vandag vir jou sê, God se wysheid lei altyd na die regte paaie toe. Vertrou die Here, stap in hierdie pad van wysheid en die Here sal sy guns vir jou gee. Ek weet die Here help jou vandag. Mag die Here vir jou dit doen. Ek wil hê jy moet aksie neem vandag en sê, dankie Here vir die wysheid. Skryf dit ergens neer, skryf dit in 'n comment en sê vandag, die Here gee vir my wysheid. Dankie Here daarvoor. Vader, in Jesus naam. In Jesus naam dank ek U dat ek nou kan bid vir wysheid en ek kan vra vir insig, Here, en ons kan saamstem vandag dat U is ons bron en ons sterkte. Here, dankie dat U ons wysheid gee. Dankie Here vir Jesus Christus. Dankie dat ons nie hoef te presteer om dit te ontvang nie, maar dat ons kan glo in die voltooide werk van ons Here Jesus Christus. Dankie Vader dat ons vandag kan sê, U het U seun Immanuel, God met ons gegee, sodat ons kan glo en wysheid kan ontvang. Ons eer U Here daarvoor in Jesus naam. Amen en God bless.